Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkings. Ons is hier in Lukas 7 waar ons besig is met 'n gesprek tussen Jesus en 'n Fariseer rondom die grootheid van God se liefde, die grootheid van God se genade. Kom ons lees hierdie gedeelte saam vanaf vers 40 af. Hy sê Jesus het toe gereageer en vir Simon geantwoord. Simon, het hy vir die Fariseer gesê, ek het iets om jou te sê. Reg meneer, het Simon geantwoord. Sê maar. Jesus vertel hom toe die volgende verhaal. 'n Man het vir twee mense geld geleen, R500 vir die een en 50 vir die ander. Maar nie een van die twee kon hom terugbetaal nie. Hy het dus maar al twee oorgesien en hulle skuld afgeskryf. Wie dink jy het hom daarna die meeste liefde bewys? Simon het geantwoord, ek veronderstel die een vir wie hy die meeste skuld afgeskryf het. Baie keer beleef ek en jy 'n woestyntyd. En die rede vir hierdie woestyntyd is, ons verstaan nie hoe groot was God se liefde en genade vir jou en my nie. Iets van ons dink ons het klein skuld en ons werk vir ons guns by die Here en ons probeer, ons gaan kerk toe, ons lees ons Bybel, ons bid en ons werk vir die liefde tussen my en God. En God vertel 'n storie om iets vir ons te illustreer van, weet jy, eintlik is jou skuld baie by my. En as jy verstaan, ek vergewe alles, ek vergewe die R500, ek skryf dit af, ek vra nie daarvoor nie, ek vra nie vir jou werke nie, ek vra nie, jy moet my probeer beïndruk nie, dan sal jy my makliker meer lief hê. So iets van die liefde wat ek en jy baie keer na soek, is nie in, Here, ek wil U meer lief hê, ek gaan meer werk, ek gaan meer probeer nie. In die liefde is net besef hoe groot is sy liefde vir jou. Besef hoe groot is sy genade vir jou, dat hy jou liefhet en jou skuld afgeskryf het. En dan is dit 'n oorweldigende, 'n gehoorsame liefde wat in jou hart loskom van, Here, ek besef, U genade, U liefde is so groot oor my. Ek verdien dit nie en U het my nog steeds lief, dan het ek meer lief. So kom ons bid en ons sê dankie vir hierdie groot liefde van Christus op ons lewens. Hemelse Vader, dankie dat ons elkeen kan besef, U het ons lief en U skryf alle skuld af. En daarom is daar 'n borrelende liefde in ons hart van dankie Here dat U ons eerste lief gehad het. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.